Ek het besluit ek gaan hengel met die Citrine Floating Gem, dis die Banana X. Wat ek hier gaan doen is, David het gepraat van baie groot graskarper wat tans hier uitkom. So ek gaan twee Citrine Banana X floaters op die onderste hoek sit. Ek gaan glad nie 'n deegie daarby sit nie. Op die boonste hoek gaan ek 'n Riverstone Floating Gem vat. Dis die Vampire Garlic een. Op die boonste hoek gaan ek net die enkel Floating Gem opsit en agter hom dan die deegie wat ek gemaak het vanoggend met die Zircon Liquid Gem. Soos julle sal sien, ek sit verskillende aase op. Die linkerstok het bo net 'n deegie, onder net 'n floatie. Hierdie kant is daar twee floating gems onder en hier is 'n floating gem en 'n deegie. So ek het vier variasies op om 'n idee te gee wat wil die vis hê. Ek het besluit op vier geure. Citrine wat die banana is. Ek gaan net so 'n streepie van hom opsit. En net kyk, klink of jy buite is op die regterstok. Dan gaan ek 'n streepie amber by sit. En die derde ene 'n streepie zircon. Sommer so reg oor die bol. En dis die regterkant steen. Ek en die kameraman het so pas net so glims gekry van die graskarper. Ek dink julle kan aan my stem hoor. Ek is super opgewonde. Dis 'n massiewe graskarper hier. Die floating gems is vinnig besig om my gunsteling te raak. Ek praat nie vinniger oor iets fout op my is nie, maar ek is opgewonde mooi. So dalk die kameraman vorentoe kan gaan. David is daar gereed om te skep. Dis 'n magtig baan. Dis 'n manier van 'n graskarper. Ja! Joe, Yes, boys. yo, Yes, sir. ja, Joe, Yes, boys. yo. Yes, sir. Net vir 'n oomblik vir julle wys. Nou net op 'n sonnige reelrun gehad en een van die beste grootste graskarper van my lewe gevang. Dis 'n belewenis en 'n half om so vis te vang. Soos ek nou op die kamera gesit, ek is besig om vinnig 'n voorstander te word van die gems. So, it's a kind of magic. It's a kind of magic. It's a kind of magic. Beautiful.